Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker, is 'n voorreg. Ons praat hierdie week oor hoe bly jy verbind? Hoe kry jy die krag deur jou? Hoe leef jy hierdie geestelike fokuslewe? En ons het na baie dinge al gekyk, nee, gebroke hart en die saad moet val en die pad en die preek en jou storie en die praktyk. Ons het maar baie goed gekyk. Maar een ding wat ek net wil klem op lê is, alles gaan oor jou hart. Nie jou fisiese hart nie, né? Jou geloofshart, jou geeshart, jou afhanklike hart, jou daai plek, daai geheime jy, daai innerlike jy waar net God sien wie jy regtig is. Daai hart onverdeeld vir hom te gee. Bekende skrif 2 Kronieke 16:9. Ek wil die storie rondom dit vir jou vertel. Hy sê, want die Here, sy oordeel loop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Hierin het u dwaas gehandel, want van nou af sal daar oorloë teen u wees. Nou jy vra my, wat sê die B-gedeelte, né? Want ons ken mos die A-gedeelte, baie al gepreek. Die oë van die Here deursoek die aarde om die kragtig te ondersteun wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Maar hierdie gaan oor 'n koning wat siek geword het. En toe hy siek word, toe draai hy nie na die Here toe en vertrou op die Here vir genesing nie. Hy gaan na allerlei weird plekke toe vir genesing. En die Here sê, omdat ek in jou hart kon sien, jy nie onverdeeld op my vertrou nie. Nou is daar oorlog en chaos en baie dinge in jou lewe aan die gang. Die storie hier agter is, mense, wat in jou hart aangaan tel. En jou hart bepaal alles. En die Here weet alles. Ek bedoel, jy kan baie goed sê met jou mond, maar jou hart jok nie vir die Here nie. En die Here weet presies. So hierdie koning het die volle reg gehad om sê na 'n dokter toe te gaan en te sê, Here, ek vertrou die dokter, dat U die dokter gaan help om my gesond te hou. Here, ek weet U is die een wat my lewe gee. Ek vertrou U eerste om deur medisy te help, of ek vertrou U dat U deur hierdie werk vir my gaan voorsien, maar ek vertrou U, U is my alles, U is my begin, U is my einde, U is my alles. Die Here sien daai waarheid in jou hart, of hy sien dat jy eintlik sê, ek kan nie regtig op die Here vertrou nie. Ek moet nou 'n dokter toe gaan. Ek kan nie regtig op die Here vertrou nie. Ek moet nou self werk aan my toekoms. Ek kan nie regtig op die Here vertrou nie, want jy weet, ou moet maar self wheel and deal ook. Die Here sien daai kompromie wat ons in ons hart aangaan. Kan ek jou vra oomblikke van stilte oor jou hart en sê, Here, wat gaan regtig in my hart aan? Vertrou ek regtig die Here vir my oggend, middag en aand, vir my dag in en dag uit, my week en my maand, my jaar, vertrou ek regtig die Here, of jy weet, is dit maar, jy weet, slaan hand aan jou boesem en daar gat ons, my maat, ons werk en ons knyf en ons beklei en ons skel en ons vloek en ons is, en ons maak maar ons eie plannetjie. Die Here sien of jy regtig op hom vertrou. Mens, kom ons maak hierdie besluit. Here, ons draai terug met ons hele hart. Ons vertrou U met ons hele hart. En ja, ons het dalk op ons eie kragte staat gemaak, op ons eie wysheid staat. Ons het maar hard gewerk en ons het baie beklei, maar nou, Here, kom ons en ons wil onverdeeld ons hart op U rig en vertrou. En sê, eerste U, en dan werk ons. Eerste U, en dan gaan ons dokter toe, en eerste U, en dan doen ons al hierdie ander goed, maar ons vertrou eerste op U, en dan die res. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, U weet alles. Ons kan niks vir U wegsteek nie. En U weet of U eerste is in ons lewe of nie. U weet of U ons groot vertroue is, ons groot geloof is, ons groot liefde is. U weet dit, U sien dit raak. En ons kan dit nie fake nie, Heer. Ons kan met ons mond goed sê, maar ons hart is iets anderster. Dis hoe oulik wat U gesê het, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. U sien ons woede, ons kwaad, ons agressie, ons frustrasie. En dit beteken maar net, ons hart is nie regtig onverdeeld op U nie. Here, wees ons genadig. Ons draai ons harte terug. Dis ons gebed, Here, hierdie hele week. Ons hele hart onverdeeld op U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.